regtig Afrikaans. Die seun. Ek is nou oud genoeg om vir ma te sê hoe ek voel. Ja, jy is. Dit is anders met hom hier. En ek kan hier al van nie. Ons het klaar besluit, Janne. Hy is nie my broer nie. Hy sal nooit my broer wees nie. Dat is so min van ons oor, Janne. Afrikaans. Jy sal verstaan as jy groot is. Wat verstaan? Weet jy wat dink ek? Hoekom hierdie seun hier na toe gekom het? Na ons huis toe. Hier waar ons woon. Het God het hom gestuur. Ja, Janne. Maak jou hart vir hom oop. Soos wat jy met jou sissies gemaak het. God het hom na hierdie huis toe gestuur. En ons kan nie kies wat hy van sy gebooie ons aanvaar nie, ne? Janne. As ons nie ons eie mense invat nie, wie dink jy gaan dit doen? Ek gaan weg. Dan stop jy. Dis ons toets. Ons. Ek kan nie dat daardie kind alleen in die donker nag gaan nie. Ek sal nooit die oordeelsdag met daardie gevoel op my hart kan ingaan nie. Help my.